En baie welkom by hierdie week se episode van Lig en Herlewing. En soos altyd is dit vir my groot voorreg om ons laaste episode van ons reeks met julle te deel en om die program vir julle te gee. So hierdie week maak ons klaar met Lig en Herlewing. Dit is omtrent 2 jaar lank wat ons die program maak en dit was regtig vir my 'n baie groot voorreg om deel te kon wees van hierdie projek. En ek is hartseer oor dit wat klaar maak, maar ek sien ook uit vir dit wat die Here beplan in 2023 en vir die nuwe projekte wat ons gaan aanpak hier by Ligpunt, waarvan julle nou al reeds so klein bietjie gehoor het by Pastoor Marius en William Paul laasweek. Maar kom ek verduidelik vir julle mooi wat ons plan is. So in hierdie episode gaan julle kyk na van ons vorige projekte wat soortgelyk is aan dit wat ons probeer aanpak. Let wel, dit is in die beginstadiums gewees en daar is definitief baie ruimte vir verbetering en ons glo en vertrou dat die Here met ons sal wees op hierdie pad en dat daar baie voorbereiding in dit gaan ingaan en dat ons gemeenskap ons sal ondersteun deur hulle akteurskoene aan te trek en te kom speel en so ook die woord te verkondig, want wat ons besef het is daar is 'n behoefte vir filmpies en vir eventueel dink ek vir langer films in Afrikaans wat die Bybel in 'n moderne manier deel. En daar is wonderlike filmmakers wat besig is met dit en wat dit doen. As mens dink aan The Chosen in Amerika wat letterlik 'n reeks maak oor Jesus en oor hoe hy sy disippels gekies het en eintlik bietjie meer uit die oogpunt uit van die disippels en hoe goed dit wêreldwyd gedoen het, dan besef mens dat daar is 'n behoefte vir goeie Christian content. Verskoon my Engels. En veral ek dink wat die Here ook op my hart geplaas het is om goed te maak wat kwaliteit is, films te maak wat kwaliteit is en wat die woord verkondig en wat bly by die waardes wat die Bybel vir ons gee en wat probeer om die evangelie daar buite in Jesus liefde oor te dra. So in hierdie episode gaan julle kyk na van die kortfilms wat ons al gemaak het. Van hulle is letterlik 30 sekondes lank en eintlik net 'n visuele voorstelling van 'n konsep of 'n idee. En soos ek sê, ek weet alles is nog in die beginfases en dis definitief nog nie daai kwaliteit wat my hart so begeer nie. Maar ons gaan so 'n bietjie kyk na dit wat ons reeds gedoen het en dan een van die laaste filmpies wat aan die einde van hierdie program gewys gaan word is meer in die rigting in waarin ons wil beweeg, waar mens dan kyk na 'n kort filmpie van 2 minute of 'n minuut en 'n half lank wat dan 'n woord het wat direk daarna volg wat bietjie meer deel oor dit wat uitgebeeld is. En ons gesels ook met so 'n paar mense oor wat hulle ervaring was van Lig en Herlewing, wat hulle ervaring is met kortfilms en wat hulle graag sal wil sien, want op die ou einde moet mens ook jou gehoor deur leiding van die Heilige Gees in ag neem en sien wat is die behoefte in jou omgewing. So ons gaan so 'n bietjie luister na dit. Eerste gaan ons kyk na die heel eerste visuele kortfilm ideetjie wat ons gehad het. Ek onthou dit was William Paul se Brein Baba. En dit was, wat doen jy as jy Bybel lees en dit voel vir jou niks maak sin nie en daar's klomp stemme wat met jou praat en jy kry nie eintlik gefokus op dit wat voor jou gesê word nie. Ons gesels ook met Arushay daarna om te hoor hoe haar ervaring was, sy wat in dit gespeel het. Aantrek vir die braai môre. Al die meisies hou van John Ray. Ek weet nie hoekom nie, seker omdat hy spiere het. Ek het ook spiere, maar ek slim. Sy gaan nooit dat pas leer. Sy is letterlik net toe. Ek hoop ek kom studeer. Ok, nog net 5 minuten en ek kan ek meisie lees. Nee, 5 minuten. Die bille sal uit te kyk. Dit was seker op meisie. Ek verstaan nie eers. Dis wat hy staan. Hoe moet ek dit lees? Ons ek het nie eers verstaan. Dit is trooi. Yes, ek het nog steeds nie met my ouwe taak. Jy is nog nie nie, sy is
hoor so baie stemme elke dag in ons gedagtes en jou eie gedagtes en ander mense se gedagtes en ander mense se planne en deur al hierdie goeters dan vra ons waar is die Here of hoekom hoor ek nie God se stem nie. Okay, Arishay, baie welkom hier by Lig en Herlewing en dis vir my baie cool om jou uiteindelik op my program te hê. Gaan dit goed met jou? Dit gaan goed, dankie. En so jy was in episode 2 van die heel eerste reeks het jy en Chris daai wonderlike stukkie gedoen van as mens probeer Bybel lees en die wêreld kom fluister in jou oor. Het jy 'n bietjie toneel gespeel? Jy sê net nou dit was onder dwang van jou vriende. Maar wat 'n Bybelverhaal of wat sal jy graag wil sien in hierdie kort film reeks wat ons aanpak? Ek dink 'n baie sterk boodskap kan wees as mens Jesus se kruisiging kan vasvang in so 'n beeld om net weer te beklemtoon wat se offer hy vir ons gemaak het en hoe lief hy vir ons was deur vir ons te sterwe. Ek dink dit kan 'n baie cool boodskap wees. Dit is so, ek stem 100% saam met jou en ek dink dit sal 'n groot projek wees om aan te pak. Maar en dan is daar enige ander verhale wat jy dalk in 'n moderne konteks, ek dink Jesus se kruisiging sal mens meer tradisioneel doen, maar as jy enige ander verhaal dalk in 'n moderne konteks sal wil vervilm, wat 'n ander verhaal sal jy wil sien? Ek dink Daniel en die leeukou kan ook 'n baie goeie storie wees om in 'n meer moderne tye te vervul. Ja. Om vervolg te word vir jou geloof, ja. Cool beans. Okay. Dan beweeg ons aan na 'n onderhoudjie met Tannie Elma wat een van ons getroue lidmate is en iemand wat regtig lig in haar lewing so ondersteun het en altyd vir my boodskappe gestuur het en gesê het wat sy ervaar het uit die program uit en wat sy lesse uit die program uit ervaar het en ek dink haar ervaring was net so belangrik om te kon hoor en dit is wat sy gesien het in die jong mense en dit is iets wat ek ook beleef het is hoe kinders eintlik kom toneel speel het en net kom deelneem het en net gesê het hier is ek, gebruik my, ek wil graag iets doen vir die Here en dit was 'n wonderlike ding om te kon beleef tydens die maak van lig en herlewing. Hallo Tannie Elmo, gaan dit met Tannie? Goed, dankie aan jou Mila. Ook goed, dankie. Baie dankie dat ek vandag hier by Tannie kan kuier en Tannie so 'n paar vragies kan vra soos wat ons lig en herlewing afsluit. Nou Tannie was 'n getroue kyker en Tannie het 'n hele paar keer deelgeneem aan die program ook. So dit het vir my net reg gevoel om Tannie 'n paar vragies te kom vra. Mag ek Tannie maar vra? Jy kan maar vra, Milaatjie. Tannie Elma, wat is een van die lesse wat Tannie geleer het in lig en herlewing en wat vir Tannie uitgestaan het? Weet jy wat vir my regtig uitgestaan het? Is die jong kinders wat so ywerig deelgeneem het. En die antwoorde wat by hulle uitgekom het as jy hulle vragies gevra het van hoe hoor jy die stem van die Here en baie diep vrae wat hulle so oulik geantwoord het die hoërskoolkinders, jy weet hierdie graad 9s en 11 en daar rond. Dit was vir my baie baie oulik om te sien hoe hulle ook gegroei het in die tyd wat Kruiskyk gehardloop het, hierdie program Lig en Herlewing gehardloop het, hoe het hulle gegroei in die Here met hulle antwoorde? Dit was vir my baie baie spesiaal om altyd te kyk daarna. Dit is nogal so Tannie en vir al die groei waarvan Tannie nou praat, weet soos as mens agter die kamera is, het mens ook gesien hoe hulle antwoorde net dieper en dieper word. En dan Tannie vir ons nuwe projek as 'n getroue kyker en 'n ligpunt lidmaat en hopelik 'n aktrise in een van ons reekse. Wat se verhaal of wat se Bybelvers of wat se storie sal Tannie graag in hierdie reeks kortfilms wil sien? Okay, die eerste een sal ek 'n Bybelvers vat. Dis een van my lewensverse. Ek het sommer nou net daaraan gedink, jy vir my dit genoem het voor die tyd, het ek gedink wat vir my baie baie spesiaal is 1 Korintiërs 10 vers 13 waarin die Here sê hy sal ons nooit bo ons vermoë versoek nie.
En saam met die versoeking sal hy ook vir ons die uitkoms gee. Okay. Nou, ek weet nie hoe mens dit tekort vir hom sal maak. Gelukkig is dit nou nie my probleem nie. Maar dit sal nogal vir my mooi wees as mens dit in die hedendaagse milieu kan uitdruk. Op een manier, ja. Dis een baie cool idee, Tannie. Wiskunde pop sommer klaar in my kop op. Daar sal jy sien. Wiskunde vraag stel. En Tannie, se tweede verhaal? En dan, as ek moet dink aan een verhaal, dan sal ek dink aan Maria by Jesus' voete. Dit is vir my baie speciaal, want dit is altyd waar ek voel party daar, dit is al waar ek wil wees. Ek wil net daar gaan sit. En ek sal net daar gaan sit. En dis, as mens dit ook kan op een manier mooi uitdrink, dat sal ek Maria wees. Deal. Dankie, Tannie. En nou gaan ons kyk na ons laaste kortfilmpie en dit is 'n projek wat ons probeer aanpak. Weereens, die kwaliteit is nog nie daar waar dit moet wees nie. So ons glo en vertrou dat as die Here dit op jou hart plaas om vir ons te bid of om betrokke te raak by die projek, dalk van jou tyd te saai of finansieel by te dra of net wat die Here op jou hart plaas, regtig daar's baie gebed nodig. Dat jylle betrokke sal raak en dat jylle betrokke sal raak. Maar hierdie filmpie se naam is Disconnected. Dis 'n kort filmpie en dit gaan oor Matteus 6 vers 33 wat sê soek eers die koninkryk van God en die res sal volg. So kyk hom en dan gesels ons na die tyd. Ek kan nie my foon nie. Het jy gesoek? Natuurlik het ek. Waar het jy oral so gekyk? Oral. Ek het gesoek en gesoek en ek kry dit nie. OK, kom ons begin. Waar het jy oral so gekyk? In die kombuis by die ketel. En toe? Hy is nie daar nie. Het jy hier in die sitkamer gekyk? Nee. Die studeerkamer? Ek sê mos ek kry dit nie in die kombuis nie. Sê my, het jy in die kamer gekyk? Nee. Badkamer? Sophie, ek het oralste gesoek. Ek kry nie my foon nie. Sê my ten minste het in die kar gekyk. Nee. Klink vir my of jy net een keer gesoek het en dit nie in die kombuis gekry het nie. Ek verstaan nie. Ek soek al oralste na hom, maar hy's net nie langs die ketel nie. Jy is nie ernstig nie. Ek voel so disconnected. Ek verdien my foon. Arme jy. Ek het 'n oplossing. Jy soek vir my. So eerstens wil ek net baie dankie sê weer eens vir Shanay. Julle het haar in een van die ander kortfilmpies gesien. Dit is Shanay Kotse, let wel aan die Shanay Hyman wat een van ons akteurs is vir 2023 nie. Shanay Kotse is nou in matriek en sy was regtig iemand wat as ek op haar knoppie gedruk het, was sy net soos ek's vir dit. En ook vir Wernelie Oberholzer wat die ander aktrise was en sy is 'n wonderlike mens en haar hart is so mooi vir die Here. Maar kom ons kyk bietjie na hierdie kortfilm en wat dit eintlik probeer sê. En soos ek weer eens gesê het, nog beginfases, maar die boodskap wat
ek graag wil deel in die kortfilm. En dit is ook een gesprek wat William Paul al een hele paar keer gehad het, weet ek, by jeug en by young adults op een woensdag en op een vrijdag aand. En dit is, ons als christene is so geneig om te sê, ja, maar ek soek die Here. Ek soek die Here met alles in my. Maar doen ons regtig. En sy vergelyking die wat hy altyd sê is, as jy jouself in verloor, dan dop jy die hele huis om. Soos jy soek en soek en soek, totdat jy dit vind. Want, hoekom? Jou selfoon is jou kommunikasie. Jou selfoon is vir baie van ons entertainment. Jou selfoon is waardevol. Ek meen, as jy 'n foon moet vervang, is dit vrek hier om dit te doen. So, daar's 'n dringendheid in daai soek, want jy weet wat die waarde van jou selfoon is. Jy weet, jy moet jou selfoon kry. En jy gaan anders soek, en anders soek, en anders soek, totdat jy die selfoon gekry het. En in hierdie kort filmpie sien ons, hoe Shanay se karakterkie vir Winnelie se karakter sê, maar, het jy gesoek? En sy sê, ja, ek het gekyk, ek het op een plek gekyk. En die vergelyking wat mens maak met dit, is dat baie keer ons as christene soek die Here, maar soek ons om rarig, of soek ons om net op een plek. Soos, ja, ek was sondag in die kerk, en weet jy wat, ek het nie eintlik 'n boodskap gekry nie, so ek weet nie, die Here wil nie met my connect nie. Klink het bekend? Ek weet, ek het dit al gedoen, baie. Oh, ek weet nie, ek voel so ver van die Here af, maar ek het om nie rarig gesoek nie. Ek lees die Bybel nie, ek doen nie moeite om te bid nie, ek spandeer nie tyd saam met ander kinders van die Here nie. So, wat doen jy om die Here te soek? En hoekom is dit belangrik om die Here te soek? Dit is eintlik so eenvoudig soos dit. En dit is wat ons probeer uitbeeld het met die kort filmpie. En my boodskap vir jou is regtig dat die wêreld daar buite gaan jou laat glo dat jy die Here soek. Jy doen dit wat jy moet doen. Jy gaan op 'n Sondag kerk toe. Ek is 'n goeie mens, weet. Maar die waarheid is, baie keer is ons besig met ander goed. En ons spandeer nie tyd om die Here te soek nie. En ek dink die wonderlike ding van Matteus 6 vers 33 is, dit is 'n belofte wat die Here vir ons gee. En hy sê, soek eers die koninkryk van God en al die ander goed sal volg. So, as jy die Here soek met alles in jou, dan volg die ander goed outomaties. En baie keer dink ons, daai volg is, oh, nou gaan my Porsche op my stoep opdaag, of weet jy wat, nou gaan my huwelik perfek uitwerk, of nou gaan, nou gaan my finansies klop en so. Dit is nie noodwendig die situasie nie. Die feit van die saak bly net, as jy die Here soek, en jy meer tyd saam met die Here spandeer, dan verander hy jou hart. Dis 'n pad van heiligmaking. Dis 'n pad van verandering. Hy kom verander jou behoeftes. Hy kom verander jou begeertes om hom meer te begeer. En om te begeer om meer tyd saam met hom te spandeer. So, die ander goed wat volg, kom outomaties, want jy is eintlik in die wil van die Here. Om die Here te soek, om die koninkryk van God te soek, is die wil van die Here. So, dan hoef jy nie te wonder of jy in die wil van die Here is nie, want jy beweeg outomaties in sy wil in, want jy soek hom. Dis so eenvoudig soos dit. So, dit was die doel van die kort filmpie. Ek hoop jy soek die Here met alles in jou. En ek dink dit was die doel van lig en herlewing in totaal ook, dat die woord uitgaan, en dat jy Jesus moet soek met alles in jou. En my gebed vir jou daar buite is dat jy nie sal koud word nie, en dat jy nie sal twyfel in die Here se liefde vir jou nie, en die pad wat hy gestap het om met jou te kom koneksie maak, om intimiteit met jou te hê, en oor hoe kosbaar jy vir hom is, en hoe graag hy dit wil doen. So, moenie soek, en glo jy soek, en intussen sit jy die pot mis nie. Dit is my boodskap vir julle uit hierdie kortfilm uit, en opregheid my hart uit wil ek vir julle dankie sê vir die laaste 2 jaar. Ek wil so dankie sê vir pastoor Marius en vir William Paul en vir Tannie Amanda Marits en vir Koba Nieman wat altyd gepreek het en wat bereid was om die woord te deel wat die Here op hulle hart geplaas het. Ek wil dankie sê vir elke persoon wat 'n getuienis gegee het.
Dit was so baie wat ek boodskappe gekry het van iemand wat laat weet, die getuienis het so baie vir hulle beteken. Ek wil graag dankie sê vir elke jeuglid wat op 'n Vrydag aand 'n vraagie geantwoord het, vir elke young adult wat 'n vraag geantwoord het, vir almal wat bereid was om te help en deel te wees van dit. En ek wil ook baie dankie sê vir die mense wat dit op hulle harte gehad het om kruiskyk lig en herlewing in hierdie 2 jaar te saai in dit in en te betaal vir dit, dat dit moontlik is om die program te maak, en ons is so dankbaar daarvoor. En mag julle ook 'n oes afhaal vir die saad wat julle in die grond gesit het met hierdie projek. En ja, mag die Here by jou wees en mag jy sy teenwoordigheid elke dag om jou voel. Mag jy nooit twyfel in God se liefde vir jou nie. En ek wil net graag vir ons bid om hierdie seisoen af te sluit. Dankie Here Jesus dat ons hier saam kan wees, Here, en dankie vir u liefde en u genade, Vader God, en Heilige Gees, dankie vir hierdie projek en dat dit deel van ons lewens kon wees, Here. En ek weet u het 'n afspraak gehad met elke persoon wat kom getuienis gee, met elke woord wat uitgegaan het, Here. En ja, u het groot planne met elkeen van ons, Here, en ek sien uit om te sien wat u plan is, Here. En ek bid vandag dat ons altyd in u wil sal bly, Here. Here, dat ons soos Matteus 3 vers 6 vers 33 sal soek na u, Here. Na u koninkryk sal soek, Here, en dat ons met alles in ons sal soek, dat ons nie halfhartig sal soek na u nie, Here. En ek weet Matteus 7 vers 7 sê dat as ons soek sal ons vind, Here. So as ons u soek sal ons u vind, Here Jesus. Here, en ek bid vir elke kyker daar buite, Here. Ek bid u wil oor hulle lewe af, Here. Ek seën hulle in die naam van Jesus, Here, en ek bid dat u 'n werklikheid in hulle lewe sal word, Here, dat hulle elke dag u liefde en u genade in die volheid sal ervaar, Here, en dat hulle nie sal twyfel oor u liefde vir hulle nie, Here. En ek kom ook en ek kom loof en prys u, Here, vir die voorreg om visuele media te kan gebruik om u woord te verkondig en om die woord daar buite te kry, Here. En ek bid ook vir elke filmmaker daar buite wat dieselfde doen, Here, vir elke persoon wat betrokke is by televisies en kanale en wat u uitleef in daardie omgewing, Here, wat die kunste gebruik tot eer en verheerliking van u naam, Here. Bid ek en ek seën hulle in Jesus naam, Here, en ek eer u vir hierdie platform, Here, en ek seën hierdie platform kruiskyk, Here, seën ek in die naam van Jesus, Here, dat hulle ook 'n oes sal afval vir die goeie saad wat hulle in die grond saai, Here, vir die platform wat hulle is. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie vir jou getroue ondersteuning en mag jy geseënd wees in 2023. Baie liefde.